Here, so dit wat ons van ons skouers afval en vir U nou gegee het, Here, kom vra ons dat U dit sal kom mooi maak. Dat U dit sal kom omdraai. Dat dit 'n getuienis sal wees van U goedheid. Net of waar jy is, gemeente, wil jy nie net vir hom sê, Here, U is so goed. U goedheid hou vir ewig en ewig en ewig aan, Here. U is 'n ewige God. Net dit wat jy vanoggend vir hom moet sê, kom ons lig net ons stemme. Kom ons sê net, Here, U is so goed. Here, dankie dat U U lewe gegee het, sodat ons vir ewig kan lewe. Dankie dat U aan die kruis gesterf het vir siekte en sonde en seer. U is 'n goeie God, U is 'n goeie Papa. Ons herinner ons harte vanoggend dat U 'n goeie Papa is. Oh, you are good. Ons sing net dat you are good. You are good. Oh, you are. And you are good. We remind our hearts today, God, that you are good. Oh, you are good. Yes, you are good. Even when we don't feel it, still you are good. Even when we don't see that, still you are good. Yeah. Oh, you are good. Oh, you are good. Ja, Here, mag dit vanoggend in ons harte weer galm. U is goed. Kom maak nou ons harte oop om dit wat U vanoggend wil sê te kom ontvang. Here, kom vat enigiets wat tussen ons en U staan, kom vat dit nou weg. Kom maak ons harte, ons ore, ons oë oop, dat ons U kan sien vir wie U is. Kom vat ons vooropgestelde idees weg. Kom reveal U self aan ons. In Jesus naam. Amen. Amen. Sê goeiemôre gemeente, dit is my so lekker om hier te wees. Ek gaan vanoggend sommer inspring deur so 2 of 3 mense te vra, as jy in die laaste, ons is nou in die helfte van die jaar, as jy in die laaste 6 maande regtig deurbraak gehad het, wil ek gou hê jy moet opstaan en vir ons kom vertel in 'n minuut, wat se deurbraak het jy gehad? Enige iemand? Hier kom MC, dankie MC. Jessie, laat my verder loop van agteraf. Môre julle. Jessie, dit was so mooi toe ons vanoggend sing van I'm gonna see a victory. Want God kom deur. So al vat dit so 'n bietjie langer partykeer, hy kom deur. So ek bid so tydjie al en ek vra vir die Here dat hy vir my my oë oopmaak om dieper in mense se harte in te sien. En nie net oppervlakkig te kyk na mense en net te hoor hoe dit eintlik gaan nie, maar eintlik dan te vra, maar hoe gaan dit regtig met jou? Hoe gaan dit regtig in jou verhouding by die huis? Hoe gaan dit met die dieper dinge waarvan ons nie gewoonlik praat nie? En Jessie, ek wil sê van my maand af het die Here dit vir my kom begin openbaar en vir my kom wys wat in mense se harte aangaan en bietjie dieper te kan kyk as net die oppervlakkige wat ons elke dag van praat. En ek beloof julle net om daai bietjie ekstra tyd, net bietjie meer te investeer in jou en God se verhouding, maak regtig deure oop. Kom ons gee vir MC 'n hande klap.
Okay, Reinhard. Môre almal. Ek dink Here het meer as een keer vir my voorsien. Met eerstens vir 6 jaar het ek nie werk gehad nie. En ek het gebid vir werk en gebid. En ek het geweet waar ek gaan wees nie, wat se werk ek gekry en toe eendag kom maar geleentheid waar ek 2 opsies gehad het. Ek het 2 keuses gehad waar ek moes besluit wat's een. So basies ek moes sensitief wees vir die Heilige Gees. Toe gaan ek na die een werk en ek kyk, okay, dis nice, maar ek voel nie die Heilige Gees nie. Gaan na die ander werk toe, ek stap al in die eerste oomblik waar ek instap, toe kry ek die werk en ek het geweet dit is waar ek moet wees want die Heilige Gees het met my gepraat. En so gedoen ek die werk en toe kom my sussie terug van die bote af. Sy is nou vir 3 maande sonder werk en ek bid in daai 3 maande dat sy werk kry want sy doen so baie vir ons. En waardig is die dag daarna na ek dieselfde gebed gebid het elke keer. Toe kom sy na ons toe sê sy het werk gekry. So die Here voorsien en elke keer as jy hom vra, sal hy vir jou voorsien. Amen. Okay, Reinhard. Bly net geweer voor. Okay, MC ek wil hê jy moet geweer hier voor by my kom staan. Hulle het nie geweet, obviously, daar's 'n tweede vraag nie. Sorry. Wat is jou grootste struggle gewees hierdie laaste 6 maande? Jessie, struggle is seker om tyd te maak vir die Here en dit was die rede vir die deurbraak gewees. Maar om meer tyd te maak. Ja, ek sal sê met die baie dinge wat ek mee besig is ook om tyd te maak. Dis die belangrikste ding, dis ook die moeilikste ding om tyd te maak. Want in die aande kom jy kom by die huis en dan is jy moeg. Want jy het nie energie nie, maar jy moet basies jouself nie forceer, maar jy moet tyd maak en ja, tyd is die een ding wat ons baie kosbaar is. Jy het nie verskoning om nie jou Bybel te lees. Jy moet dat boek opmaak, jy moet hom lees. Kry 'n vertaling wat vir jou werk. Maar lees die Bybel, want sonder dit en dan bid elke keer sonder om op te hou. Want as jy ophou, iets forceer jy om op te hou bid, beteken dit daar's iets wat jou oorwinning wil hê. So ek sal sê, maak tyd vir Bybel lees, maak tyd vir bid. En ja, moenie dat die wêreldse dinge jou aandag aftrek nie, want dit is wanneer die vyand wen. Dankie Reinhard. Wel dan julle twee. Okay. So ek wil jou, ja, ons kan van hande klap. Ek wil jou vanoggend vra, het dit jou bietjie beter laat voel om te weet iemand anders sukkel om tyd by die Here te spandeer? Wees geëerlik. Want ons voel ons kan relate. Ons voel ons is nie alleen in ons struggle om tyd saam met die Here te spandeer nie, reg? So laat dit jou voel as ek sê ek sukkel om tyd met die Here te spandeer. Ook lekker, reg? Dis weird, ons as mens is weird. Iemand gaan deur iets moeilik, 'n bekende ou val. En iets in ons menswees is soos, ja, daarom is hy ook nie perfek nie. Daarom is ek nie die enigste een wat sukkel nie. En vanoggend het ek regtig 'n drukking op my hart om vir jou te sê dit is okay as jy sukkel. En die tema van vanoggend se boodskap is God in die vraagteken. Want wat gebeur met jou hart as jy met vrae sit? Ek weet hier's van julle hier wat al met vrae sit vir 'n leeftyd. Dat iets gebeur toe jy 'n kind was en dit het 'n vraag in jou hart opgebring en daar was nog nie 'n antwoord nie. En daai onsekerheid maak 'n mens swaar. Maar ek weet vanoggend vir jou goeie nuus. God word nie geïntimideer deur jou moeilike vrae nie. En hy nooi jou vanoggend uit om by hom te gaan sit by 'n tafel en met hom te gesels. Met hom die moeilike gesprek te hê. Die een wat jy dalk al so 2 keer opgebring het met ander mense en dan was daar nie 'n oplossing nie en dan los jy dit maar weer. So ek wil vanoggend vir jou vra, wat gebeur met jou wanneer jy met 'n vraag sit wat nie 'n antwoord het nie? Wat gebeur met jou hart wanneer die persoon vir wie jy gebid het, doodgegaan het? Dit waarvoor jy vertrou het, het nie gebeur nie. Jy sit dalk hier vanoggend en jy die vraag, hoekom gebeur daar slegte goed met goeie mense? Steek gou jou hand op as jy daai vraag in jou hart het.
Jy sê dalk vir die Here, ek gee my alles. Ek lewe 'n lewe in U wil. Hoekom gebeur daar nog steeds slegte goed met my? Ek hoop jy voel bietjie bemoedig dat jy nie die enigste een is nie. En vanoggend wil ek jou sê dat ons as Christene tree nie altyd reg op teenoor hierdie vrae nie. Iemand kom dalk na jou toe na 'n verskriklike seerseisoen of in die middel van 'n seerseisoen en hulle sê, kan nie verstaan hoekom gebeur hierdie nie. Kan nie verstaan nie, ek het gebid, ek het my hele geloof, al my faith het ek hier ingesit en dit het nie gebeur nie. En wat is ons reaksie? Gewoonlik, as 'n Christen wat op die hoogste berg is, dis nie jou valleiseisoen nie, jy is op die berg, wat is jou reaksie? Ag, moenie worry nie, die Here laat alles ten goeie meewerk, hy het 'n plan, is dit die waarheid? Amen, want die woord sê so, hy kan enigiets wat sleg is omdraai, maar wat ek vir jou wil sê is, wanneer daai persoon in die vallei is, om hulle eerder uit te nooi, na Jesus toe te wys en te sê, ek het nie 'n antwoord nie, maar Jesus het. Want weet jy wat doen die kort cliché antwoord? Dit slui ons af. Ek kan getuig daarvan, dat in my seerste seer, was 'n antwoord soos, die Here weet wat hy doen. Was vir my 'n koue antwoord. Dit het my nie ingetrek, om nader aan Jesus toe te gaan, en vrae te vra nie. Want jy sien, twyfel in die kerk, oor die algemeen, in die wêreld, ek praat nie van Soteria gemeente nie, twyfel het 'n baie slegte konnektasie aan. En baie keer dink ons twyfel diskwalifiseer ons. En dat twyfel beteken ons het nie geloof nie. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, twyfel hoef nie 'n toedeur te wees nie. Dit hoef nie 'n doodloopstraat te wees nie. Twyfel kan die paadjie wees na 'n dieper geloof toe. Dit kan die manier wees, the means to deeper faith. En ek wil jou vanoggend 2 dinge vertel. Eerstens, as jy vanoggend hier sal sit met twyfel, dit is okay. En tweedens, as jy iemand in jou nabye sirkel het, in jou familie of in jou vriendegroep, wat met twyfel sukkel, wil ek vanoggend vir jou 'n tool gee. Ek wil jou equip hoe om met daai persoon te werk. Eerder as die kort antwoord om hulle na Jesus toe te wys. So, ek wil hê ons moet na die eerste slide toe gaan. Brigitte, kan jy dalk net hier vir my kom insit? Wag, dink ek. Get hom. Sorry, ja, get hom. Dankie. Okay. So ons gaan vanoggend kyk na 'n paar mense in die Bybel wat met hierdie gesukkel het. So die eerste een is Abraham. God sê vir Abraham, jy gaan 'n kind hê. En wat sê die woord? Toe val Abraham op sy gesig en hy lag en sê in sy hart, kan daar vir een wat 100 jaar oud is 'n kind gebore word? Of Sara wat 90 jaar oud is, baar. Okay? En dan sien ons, hoe reageer Sara? Dit sê, daarom het sy by haarself gelag en gedink, sal ek nog genot kan hê, nou dat ek afgeleef is? En dit met my man wat oud is. Hierdie is 'n voorbeeld van 'n belofte wat gegee was, en daar was twyfel. Daar is dalk vir jou belofte gegee. Die Here het dalk iewers in jou verlede, het iemand vir jou kom woord gee, of hy het vir jou 'n droom in jou hart gegee, belofte. Maar jy sit met twyfel, jy lag by jouself, en dink, Here, ek het dit gehoor, maar hoe sal dit ooit met my kan gebeur? En dan is daar 'n ander twyfel, en dit is meer 'n moeilike seisoen twyfel, en ons lees in Eksodus, dat die hele volk het hulle harte teenoor Moses en Aaron verset. Dit is net nadat God hulle uit die woestyn, uit Egipte uitgelei het in die woestyn in. Hulle is verlos van slawerny.
Hulle is deur die Rooi See. En dan verset hulle harte teenoor God. En sê, as ons maar net eerder in Egipte omgekom het. As ons maar net eerder daar gebly het, waar daar genoeg kos was. En nou gaan ons in elk geval doodgaan van hongerte hier in die woestyn. Dit is soos wanneer ons sê, Here, ek weet wat U gedoen het, U wonderwerke, dit was goed vir 'n seisoen, U het my deur die Rooi See laat loop, maar nou is ek in die woestyn. En nou wil ek eerder teruggaan, waartoe ek was, want ek glo nie dat U nou mee kan deurkom nie. Ek was al daar. Ek was definitief al daar, waar ek gesê het, Here, ek weet U het al vir my deurgekom, maar ek weet nie of U hierdie keer gaan nie. Ek wil eerder teruggaan. Weet nie of hierdie die regte besluit was nie. En dan lees ons van Gideon. En dan, eerlikwaar was ek al baie keer Gideon ook. So Gideon sê, Here, as U net vir my 'n teken kan gee, en julle kan Rigters 6, vers 36 tot 40 gaan lees. Hy sê, Here, nog net 1 teken. En dan gebeur daai teken, dan gee die Here vir hom daai bevestiging. En dan gaan hy terug en sê, Here, maar nog net 1 keer. As ek nog net 1 keer die stem kan hoor. Wys net nog 1 keer vir my. En dan doen die Here dit. Wie was al daai persoon? Die Here sê duidelik vir jou, doen hierdie. En as jy sê, okay, as ek vandag by die kerk kom en iemand sê vir my, jy moet jou werk verander. Jesus, maar is wow, dankie so dankie. Dan sal ek my werk bedank. Maar die Here het klaar met jou gepraat en nog steeds soek jy bevestiging, op bevestiging, op bevestiging, jaar na jaar na jaar. Maar Iska, wanneer gaan jy bedank? Soms wil ons soveel bevestiging hê. Kan jy imagine, Morney moet na my toe kom en sê, Liefie, gaan jy kos maak vanmiddag? Ek sê ja. En dan gaan hy gou trek gemaklike klere aan. Liefie, is jy seker jy gaan kos maak? En na die 3de keer, wat dink jy gaan ek vir hom sê? Maak self kos, lui mens. Dankie tog, die Here doen dit nie met ons nie. Okay, en dan is daar nog 'n persoon, Johannes. Ek wil vir jou vertel, wie is hierdie Johannes, wat hierdie vraag vra, is U werklik die Messias wat sou kom? Of moet ons tog iemand anders verwag? Wie is hierdie Johannes? John the Baptist, Johannes die Doper. Hy was nie net 'n vriend van Jesus nie. Wat was hy van Jesus? Sy neefie, hy was bloedfamilie. En Johannes, wat saam met Jesus groot geword het, wat die meeste wonderwerke van almal gesien het, wat sy lewe neergelê het, en springkane gaan eet het en heuning, en in ongemaklike klere in die woestyn gebly het, vir wie se onthaalwe? Jesus. Hy is nou die een, wat toe hy in die tronk sit, sê, is jy regtig die Messias? Is jy regtig die een, of moet ons nog wag? Wie is nog iemand wat in die Bybel getwyfel het? Hy is bekend daarvoor. Thomas. In Engels noem ons hom Doubting Thomas. Hy is die een wat 'n disipel was van Jesus. En tog het hy gesê, totdat ek nie self my hand, my vinger in die spykermerke steek, en my hand in sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Okay, nou wil ek vir jou bietjie meer 'n vulnerable vraag vra. Wie van julle was al ooit op hierdie plek in jou geloof? Dat jy op so 'n lae punt was, waar jy gewonder het, Here,
bestaan U regtig? Is U regtig die Messias? En het jy die vrymoedigheid gehad om met iemand daardie gesprek te hê? Want weet jy wat kom ek agter? Die kerk en die huis moet die plek wees wat die veiligste is om vrae te vra. En ons wêreld lyk soos wat dit lyk, omdat ons huise en ons kerke nie meer veilig is vir mense om vulnerable te wees nie. Om te sê ek sukkel. Ek twyfel. Ek is in 'n vallei en ek weet nie of hierdie die moeite werd is nie. Want weet jy wat? Ek het nou genoeg gesprekke gehad met mense, om met alle eerlikheid vir jou te kan sê, meeste van ons in hierdie gemeente vandag, was al op hierdie punt. Die grootste probleem is, ons sê dit nie vir mekaar nie. En nou was dit maklik, dat MC en Reinhard moes kom sê, ek sukkel om op te staan en tyd te maak vir Here. Maar dit is vir ons moeilik om te herken, ek sukkel om te glo. Want ons het alleen begin glo dat twyfel diskwalifiseer ons, en twyfel beteken ons het nie geloof nie. Maar hierdie mense na wie ons opkyk, wie se boeke ons lees in die Bybel, hulle het getwyfel. En ek wil vandag vir jou vertel, wat doen Jesus wanneer ons twyfel? Want twyfel is menslik. Ek het nog nie van sprinkane geleef en op heuning oorleef en in die wildernis gaan bly nie. Maar hierdie ou het, Johannes, so ek dink hy's bietjie verder as ek in my geloof. En hy het getwyfel. So wie sê dat ek nie gaan twyfel nie? Dat ek nie op 'n punt gaan kom waar ek vrae gaan hê nie. So, Jesus praat met die disippels op die berg, nadat hy 40 keer aan hulle verskyn het. En hy gee sy finale opdrag aan hulle. En ek wil hierdie vir jou vertel. So, dit is nadat Thomas toe nou getwyfel het. En Jesus het weer aan hom verskyn. En wat het Jesus toe vir hom gesê? Kom steek jou hande, jou vingers in my hande. En kom sit jou hand in my sy. En dit was 8 dae nadat Thomas gesê het, ek sal nooit glo as ek dit nie kan doen nie. So wat sien ons? Ons sien 'n patroon. Thomas sê, ek kan nie glo nie. Ek sal nooit glo as ek hom myself sien nie, as ek nie voel nie. En wat doen Jesus? Hy daag op en hy antwoord Thomas se vraag. En hy sê, okay, jou vraag is, of jy sê, jy sal nie kan glo as jy nie dit kan doen nie. Hier is my antwoord. Hy gaan jou ontmoet op die plek van jou grootste twyfel, van jou grootste vraag. En dit was net 8 dae nadat hy gesê het, ek sal nooit kan glo nie. Jy sit dalk hier vandag, nadat jy al daai woorde gesê het. So well done vir die feit dat jy weer vandag hier is. Want Thomas het weggeloop en gesê, ek kan nie glo nie, maar 8 dae later, toe kom hy terug. En as dit jy vanoggend is, wil ek vir jou sê, well done, dat die twyfel jou nie by die huis gehou het vanoggend nie. Dat die seer en die ongemaklikheid van geloof jou nie by die huis gehou het vanoggend nie. Maar dat jy terugkom kerk toe, teruggaan na Jesus toe. So net na dit, nadat Jesus toe vir hom gesê het, sit jou hande, jou vingers in my hande, gee Jesus vir hulle die finale opdrag in Matteus 28. En het sê Jesus gee sy finale opdrag aan sy disippels. Die 11 disippels het toe na Galilea gegaan, na die berg soos wat Jesus hulle beveel het. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, alhoewel party van hulle getwyfel het. Wie is hulle? Die 11 disippels. Wat het hierdie 11 disippels gesien?
Hulle het gesien hoe Jesus brood en visse meer maak en daar was doggy bags. Hulle het gesien hoe Jesus op die water loop. Hulle het gesien hoe Lazarus dood was. En hy het weer opgestaan uit die dood uit. En daar dieselfde 11 mans, wat by Jesus dag vir dag gesit het getwyfel. Sommige van ons het vanoggend in hierdie kerk gestaan, met ons hande hoog, maar ons harte het getwyfel. Want iewers was ons teleurgestel. Iewers het jy seer gekry. Iewers het jy met jou hele hart geglo, iets gaan gebeur, en dit het nie gebeur nie, en nou sit jy met twyfel. En hoe reageer Jesus teenoor hierdie 11 disippels, waarvan party getwyfel het? Baie keer dink ons, hy sê, okay, 7 van julle glo, so julle kan nou my 7 disippels wees. En die ander, skiesie, né? Jy het nou getwyfel, so, tough love. Nee. Direk na hierdie versie, lees ons die volgende. Jesus kom toe nader, en hy sê vir sy disippels, God het die volle mag oor die hemel en die aarde aan my toe vertrou. Gaan dan en maak al die nasies my disippels. Jesus gee die belangrikste opdrag, direk nadat hy weet, party van die mense wat voor hom staan, sy mense, sy 11 beste vriende, twyfel. Gee hy vir hulle die belangrikste opdrag en sê, ek weet jy twyfel. Ek weet jy sukkel. Ek weet jy sukkel om te glo, maar hier is die belangrikste ding wat jy in jou lewe moet doen. Gaan dan heen en maak disippels. En gebaseer op hierdie vers, kan ek vandag vir jou sê, dat twyfel diskwalifiseer jou nie. As jy vandag hier sit en jy wonder, en jy sukkel met vrae, wil ek vir jou sê, dit diskwalifiseer jou nie, om 'n verskil in sy koninkryk te maak nie. Dit diskwalifiseer jou nie, om mense van Jesus te vertel nie. Want as dit moes, wonder ek hoeveel van die disippels sou daardie dag gediskwalifiseer geword het. Jesus draai nie sy rug op jou wanneer jy twyfel nie. Hy nooi jou uit. Hy roep jou nader en hy sê, okay, Thomas, jy het hierdie vraag. Kom dan dat ons hierdie gesprek hê, kom sit jou hande waar die spykers was. En kom ons staan net gestil by Thomas. Ons lees op 'n ander gedeelte dat hierso, Johannes 11 vers 14 tot 16. Lazarus is dood en Jesus sê, okay, kom ons gaan na Lazarus toe. Laat ons dan na hom toe gaan. En dan dink Thomas, okay, Lazarus is dood, Jesus gaan ook nou doodgemaak word. En dan sê Thomas, laat ons ook gaan, sodat ons saam met Jesus kan sterf. Dit klink nie vir my soos iemand wat nie geloof het nie. Dit klink nie vir my soos iemand wat dit verdien om die naam Doubting Thomas te kry nie. Dit klink vir my soos iemand wat bold faith het. Wat sê Jesus, as u gaan, dan kom ons saam. Hier is dieselfde man wat gesê het, as ek nie my vingers in sy hande kan steek, dan sal ek maar eerder nooit glo nie. En weet jy wat is die incredibleste ding? Thomas, hierdie selfde man, jare na dat Jesus opgevaar het, bevind hy homself in Indië, nadat hy baie kerke geplant het. En dieselfde man het gesê, Jesus, as ek net my hand in die sy kan druk, word met 'n spies in sy sy doodgemaak. Thomas word met 'n spies doodgesteek. Die vrug van Thomas se lewe was groot, ten spyte van sy vrae,
ten spyte van sy twyfel. En Jesus roep jou vandag. En hy weet met wat se vrae jy sukkel. En hy weet ook hoe om dit te antwoord. Ek glo nie vir een oomblik dat die disippels gaan klik het by Jesus en gaan sê het, Jesus, wel Thomas het gesê, dat as hy nie sy vinger in jou hande kan sit nie, dan gaan hy nie glo nie. Ek dink nie dit was so nie. Jesus het geweet. Hy het geweet dit was Thomas se vraag. En hy antwoord Thomas op sy vraag, al was hy nie by hulle in die kamer nie. Hoekom? Want hy weet. God weet wat se goeders sê jy. Hy doen. Die cheeky goeders. Here, ek hoor het al voorsien vir daai een, maar as u nie, het nog nooit so vir my voorsien nie. So, totdat u nie dit gedoen het nie, dan gaan ek nou nie kan glo dat u regtig 'n voorsiener is nie. Reg? Ons sê dit dalk nie in soveel woorde nie, maar ons hart sê presies net dit. Ek weet u het daai ou genees. Ek weet u het vir daai familie deurgekom, maar u het nog nie vir my deurgekom nie. In jou hart doen jy presies dieselfde as Thomas. En hoe reageer die Here? Hy reageer in liefde. En hy kom na jou toe met 'n antwoord op jou spesifieke vraag. Hy kom wys vanoggend vir jou sy hande. En hy sê, kom sit jou vingers hier waar die spykers was. Daar is 3 redes hoekom ons twyfel. Hoofredes. Die een is obviously vra wat nie 'n antwoord het nie. Jy is dalk in 'n situasie wat onregverdig voel. Het hulle self al in 'n situasie bevind wat heeltemal onregverdig was? En dan kom die vraag, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Of jy ervaar 'n seer wat nie wil weggaan nie. En dan is die vraag, waar is die Here in my seer? Hoekom sal 'n liefdevolle pappa slegte goed met my laat gebeur? Ek was al daar. Kom ons sorg net gou daai punt uit. Is hy 'n goeie pa? Is hy 'n goeie God? Niks wat sleg is kan uit sy hand uitkom nie. Hy is net goed. So hoekom gebeur daar slegte dinge in hierdie leeftyd? Want ek en jy bevind onsself in 'n wêreld wat sleg is. O, jene amper val ek hier af. Maar dit is nou 'n baie goeie voorbeeld. Nou val ek hier af en dan wil ek nou 'n tantrum gooi omdat ek nou my enkel gestook het in die kerk. Nou is dit die Here se skuld. Nee. My domheid. Dankie, Mary, dis die volgende punt. My domheid. As enige van ons vanoggend hierso sit en ons wil sê, ek is 'n goeie mens, daarom het nooit slegte goed met my gebeur nie. Dink jy dit is reg om dit te dink? Jy kan die beste lewe lei. Die beste lewe, die regverdigste lewe. Die Here sê die hart van die mens is wicked above all things. Ons is nie goeie mense nie. Ek weet, jy dink jou vrou is 'n engel, my man is 'n engel. Sy sê maar niks nie. Maar ons as mens is sleg. En ons kan nie so arrogant wees deur te sê, ek is 'n goeie mens en moet nooit iets sleg met my gebeur nie. Want ons is in 'n stikkende wêreld waar ons sonde doen. Waar ons stikkende harte het. Ongelukkig, wanneer daar slegte goed gebeur, dan dra ons na die Here toe en ons is, ek verdien hierdie nie. So, maand terug, was ek op my laagste laag.
En ek bel een oggend my pa en ek is soos, ek kan nie meer nie. Soos by verskillende dokters en hulle kry nie 'n oplossing nie, hulle kry nie 'n diagnose nie. En ek sê vir my pa, ek kan nie meer met hierdie gevoel nie. Ek sukkel om te glo dat die Here goed is. Ek voel soos 'n fraud. Ek staan voor mense en ek vertel vir hulle dat hy goed is. En dan lê ek 3 uur in die oggend in die bed en ek wonder, waar is hy? Hoekom voel ek so alleen? Ek sit by die dokter en hy sê vir my, wat se werk doen jy? En ek sê vir hom, ek's 'n pastoor. En hy sê, al wat hy hoor in my gesprek is stres en vrees en ek sê, jene, dankie oom Mary. En weet jy wat, die vyand weet presies hoe om ons aan te val. Ek dink ek was so 'n paar maande in George. Ek dink so 4 maande. En Anja en Enrico was nog hier en ek het hulle gaan aflaai by die lughawe. Julle. En ek het nie geweet George se verkeerssysteem is so streng. Want ek kom van Gauteng af. Daar ry jy maar soos wat jy wil. En ek dink ek het al ooit 'n verkeersbeampte in Randgate se strate, dis nou waar ek groot geword het, ooit gesien nie. Maybe in die hoofstraat, maar nooit waar die huise is nie, okay? En ek ry daar in Heather Park met my pa op loudspeaker, op die foon, en ek is so opgewonde oor wat die naweek by die kerk gebeur het en al die dinge. En daar net verby Spar, gaan die speedkop se lig agter my aan. En ek sê, my word, julle, as jy my ken, sal jy weet, is baie dramaties, okay? En baie sensitief. So toe hy my aftrek, toe hy se maak klaar. En ek bewe so, ek sukkel om my lisensie te kry. En ek sê soos, okay. En hierdie oom vra vir my, naam, van, werk, yes. So ek sê, ek's 'n pastoor. En hy sê, jy moet mos vir ons 'n voorbeeld wees, nie waar nie? Nee? En die vand het my so lank met daai woorde aangeval. Ek sit rukkie terug in daai dokter se kantoor en toe hy vir my vra, is jy 'n pastoor? Voel ek so klein. Want ek is soos, ja, ek is die een wat die antwoord moet hê hoe om nie angstig te wees nie. Hoe om nie vreesagtig te wees nie. Hoe om nie te twyfel nie. Gaan sou man. Vertrou op die Here. En ek wil vir jou sê, dat die Here my ontmoet het in my grootste twyfel. Want wanneer iemand na jou toe kom met 'n moeilike vraag, soos hoekom is my seun oorlede? Het ons nie 'n antwoord nie, reg? En dit maak ons bang. Dit maak ons bang, want ons weet nie wat om te sê nie. Maar weet jy wat? God is nie bang vir jou vrae nie. En hy ontmoet jou in die middel van jou vraag. In die middel van jou grootste twyfel is hy daar. En hy nooi jou uit om jou vraag te kom vra. So wat doen ons wanneer iemand in ons lewe vir ons hierdie vraag vra, twyfel? Ons point hulle na Jesus toe. Ons moedig hulle aan dat dit oukei is om 'n vraag te hê. Dat dit oukei is om te wonder. Maar om na Jesus toe te gaan, om die moeilike gesprek te hê. Dit help nie ons sê vir hulle, want die Here weet wat hy doen en dis oukei en gaan hom maar net aan nie. Dit gaan hulle nie help nie. Dit het my nie gehelp nie. Weet jy wat het my gehelp? Toe my pa vir my vra, okay, dink gou hieroor Martinet, beteken dit dan, daar moenie seer wees nie en daar moenie siekte wees nie. En ek kon nie vir hom sê ja nie, want ek weet in wat se wêreld ons lewe. Hy het die direkste
vraag in daai oomblik vir my gevra, terwyl ek in 'n ander provinsie sit en ek weet hy wil my net beskerm en vir my liefde gee. Maar in daai oomblik vra hy vir my 'n vraag wat iets in my uithaal in plaas om vir my te sê, ag Sissa, moenie worry nie, die Here gaan vir jou deurkom. Hy gaan jou gesond maak. Is dit waar? Ja, maar wat het ek nodig gehad? 'n moeilike gesprek. En die gesprek het iets gelyk soos, Martinet, dink gou hieroor. Jy vra nou vir my, hoekom antwoord die Here jou nie? Hoekom voel hy so ver? Hoekom maak hy jou nie gesond nie? Maar sê jy dan, dat daar geen seer en geen siekte moet wees nie, en dat jy vir altyd net moet gelukkig wees? En ek sê het vir hom, papa, nee, ek verstaan, die wêreld is gebroken, maar ek kort nou die Here. Toe sê hy, dis jou antwoord. Jy kort die Here in die middel van jou twyfel. En in die middel van jou seer en jou vrae. Want God is nie distant in ons twyfel nie. Hy kom na ons toe en hy sê, Thomas, vat my hand. Dis die naaste wat jy kan kom aan Jesus se seer. Hy sê, druk jou vinger hierin. Kom voel vir jouself. Kom besef met jou hande, want dis wat Thomas wou gehad het. Weet jy wat vir my so snaaks? Op 'n ander plek sê Jesus, ek gaan hom nou vir julle voor te berei. En dan wat sê Thomas? Okay, Here, maar hoe gaan ons daar kom? Waar is hierdie plek? Wie van julle sal vanoggend sê dat jy 'n realist is? Jy wil weet wanneer, hoe, waar, hoekom moet ons toe gaan? Wat eet ons vanmiddag? Mornay. Dink jy die Here verstaan 'n realist? Ja, hy het jou gemaak. Hy het jou presies gemaak soos wat jy is. So wanneer daar iets gebeur in hierdie lewe wat jy nie verstaan nie, weet hy, jou persoonlikheid gaan dit nie net laat gaan nie. Jy gaan wil weet, maar hoekom het hierdie persoon dood gegaan, al het ek met my hele hart geglo dat hulle nie sou nie. Hoekom voel ek nog nie beter nadat ek op U vertrou nie? Hoekom voel ek nie beter nadat ek almal vergewe het wat ek moes vergewe en vir sous gegaan het nie? Die Here weet jou vrae. Hy ken jou vrae. Hy weet wat in die binnekant van jou aangaan. Ek gaan vra dat die band opkom. Ek gaan vir julle lees wat sê Jesus. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande. Bring jou hand en steek dit in my sy en hou op om gelowig te wees, maar word gelowig. Thomas het toe vir Jesus gesê, my Here en my God. En Jesus se reaksie daarop was, glo jy nou nadat jy klaar gesien het? Ek lees so 'n belangrike ding oor parenthood. Ek weet nou nie wat is die ouerskap. En dit sê, jou stem word jou kind, jou stem teenoor jou kind, word jou kind se inner voice. Die manier hoe jy met jou kind praat, is die manier hoe hulle met hulle self praat as hulle groot word. So ek wil jy moet gou jou oë toemaak. En dan gaan ek vir jou weer hierdie versie lees. Sê, bring jou vinger en kyk na my hande. En bring jou hand en steek dit in my sy. Hou op om ongelowig te wees, maar word gelowig. Die manier hoe ons die Here hoor, word ook beïnvloed deur ons ouers. So ek wil vir jou vra, as ek sê, hou op om ongelowig te wees, of dit 'n kwaai stem is wat jy hoor. Of dit iets klink soos,
Hou nou op om ongelowig te wees. Glo. Of hoor jy vanoggend hoe Jesus jou ontmoet in jou seerste seer, in jou grootste twyfel, en hy kom saggies na jou toe en hy sê, moenie ongelowig wees nie. Hou op. Word stil. En sit jou vingers hier in my hande. Kom kyk self, kom vat aan my hande en kom voel vir jouself. Die Here kom ontmoet jou vanoggend in jou grootste vraag. So ek wil jou uitnooi as jy vanoggend die courage het om op te staan en te sê, ek twyfel. Ek het 'n vraag. Of jy nie net wil opstaan nie. Dalk moet jy vanoggend vir iemand vir wie jy lief is, in die gap staan. Iemand in jou gesin. Iemand wat sukkel om te glo. Iemand wat seer gekry het en twyfel. Wil jy nie vir hulle opstaan nie? Het is makliker om vir iemand anders op te staan, hè? So gaan nog een keer die uitnodiging maak. As jy vanoggend hier sit en jy wil 'n deklarasie maak vir die Here om te sê, Here, ek sukkel, ek twyfel en ek gee nie meer om wat mense van my dink nie. Ek het 'n vraag. Ek verstaan nie hierdie nie. Ek wonder soms of U bestaan. Ek wonder soms of U regtig gesond maak. Wil jy nie nou saam met ons staan nie? Jesus, dankie dat U ons in ons grootste twyfel ontmoet. Dat U by ons is, in ons grootste seer. Dankie dat U U hande vanoggend na ons toe bring en sê, hier is my hand. Ek wil jou uitnooi, sit net jou hand op jou hart as jy staan. En die mense wat rondom mense staan wat, sit wat staan, wil jy nie net jou hand uitsteek en saam met ons bid vir hulle nie. Sê Jesus, hier is my hart, vol twyfel en vol seer, maar hier is hy nou. Ek bring al my vrae en ek vra dat U my sal ontmoet. Here, ek bid nou dat ons nie sal skaam wees oor ons struggles nie. Dat U ons sal kom ontmoet in die middel van ons twyfel. En ek kom spreek nou net hoop oor elke hart. Here, dankie dat U ons kom ontmoet wanneer dit nie vir ons sin maak nie. Dankie dat U ons lief het wanneer dinge nie reg lyk nie. Jesus, en ek vra dat U die een is wat weer sal kom hoop gee. Dat ons weer sal kan opkyk en weet U is steeds in beheer. U het 'n plan. En wanneer die dinge rondom ons donker lyk, dat U steeds in beheer is. Here, so ons kom bid nou vir elke persoon wat staan. Dat U sal kom stil staan by elkeen van ons. Dat ons sal weet ons is nie alleen nie. En net soos wat U na Thomas toe gekom het, kom U vanoggend en U sê, vat aan my hand. Kom sit jou vinger hier in, sodat ons oorwinning sal sien. Gemeente, ek wil jou vra dat ons almal sal opstaan.
Amen. Kom ons sing 'n laaste lied en dan sluit ons af. Oh God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. God, you're so good, so good. God, you're so good, so good. God, you're so good, you're so good to me. God, you're so good. God, you're so good, so good. God, you're so good to me. God, you're so good, you're so good to me. Sing, God, you're so good. God, you're so good to me. God, you're so forever you are good. God, you're so good, so good. You're so good to me. Oh, sing dit nog een keer. God, you're so good. God, you're so good. You're so good. God, you're so good forever. God, you're so good. You're so good to me. Amen. Ons gee net die Here 'n lof op hom. Amen. Ons sluit die oë. Here, mag ons weet dat U goed is en dat U naby is in die middel van ons seer en ons twyfel, Here. Mag ons na U toe hardloop met ons vrae. En mag ons bemoedig word vanoggend dat U enige iets wat sleg is kan omdraai vir goed. Dat ons oorwinning sal sien. En dinge wat U vir ons sin maak, Here, dat U sal kom sin maak wanneer ons vir U die vrae vra. Dis 'n bless hierdie gemeente. Mag ons nader aan U lewe, mag ons nader aan U beweeg. In Jesus naam. Amen. Net voordat ons gaan, kan ons net gou